Goeie dag en weer eens baie welkom hier by Alberton Lewensentrum en ook baie welkom aan al ons kykers wat die woord saam met ons volg en saam hierdie eredienstyd saam met ons geniet. Nou voordat ons gaan saam sing, ons is besig om te praat oor die lewe met ritme en vandag gaan ons kyk na iets van God is die koning en hy vra my om my hulpbronne, my gawes met hom en sy mense te deel. Voordat ons daarna luister, kom ons staan op en kom ons sing saam. salig ooit begry die bloederwet van die krys hoeheen tot ster en vir almal betaal die genade is genoeg vir my hart is, is sterk en bly herskep die te sye hier wanneer ek so in der skaps ons het van die begin van die jaar af besig om ons gemeente en ons land en oral waar ons gaan mense te vertel van hierdie beginsel, hierdie hierdie waarheid van lewe met ritme. En ons het dan nou al 'n redelike paadjie hiermee gestap. En ek wil net terugvat en iets in my gedagtes oor Markus 12 waar alles begin het, kan ek maar sê, iets van hoor Israel, onsse Here is die enigste Here. En dan sê hy woorde, jy moet die Here jou God lief hê, nê? He? Met jou hele hart, hele verstand, siel en met al jou krag en jou naaste soos jouself. Nou dis waaruit die skrif waaruit hierdie lewe met ritme, hierdie sewe ritmes gebore word. Nou kom ek vat jou gou weer na die ritmes toe en net net weer vinnig daai skrif Markus 12. Wat is daai hele hart, hele siel verstand? Ons het gekyk na die ritmes en ons het begin met byvoorbeeld hierdie speel, die die hoe sien jy God en hoe uh, sien jy jouself? Maar as jy ritme God is lief vir jou en hy wil 'n verhouding met jou hê. En dit kom uit die beginsel uit of uit die skrif uit, jy moet God lief hê met jou hele hart. Is jou hart by hom? Is jou hart iets van ek wil by hom wees. Ek wil hom hoor. Ek wil hom beleef. Die tweede een was gewees om ingeskakel te bly. Hierdie muurprop, nê? Nee? God is beskikbaar en hy ontmoet my waar ek is. Dis die beginsel om God lief te hê met jou verstand, om oefeninge te doen wat jy ingeskakel bly by die Here. Hoe jy die heeltyd bewus is ek het 'n verhouding met hom, ek leer hom ken. En dan die volgende een was gewees die die hoed, die verpleegstershoed. En en dis die Christus of God is die weg en en hy wil my genees, nê? In in my karakter wil hy verander na sy karakter toe en as jy begin sal of die skrif van Markus 12 waar hy sê jy moet God lief hê met jou hele siel hierdie innerlike mens hierdie karakter van jou al jou begeerdes al jou sonde al jou swaarkry al jou gewoontes jy moet hom ook daarmee lief hê nou vandag is ons by die volgendeene wat iets wys van hierdie afwaartse lewe op hierdie trap en volgens Markus 12 is dit die skrif van ek moet God lief hê met my krag al my hulpbronne, alles wat ek is, my hele mens wees. En um, hoe ons om vir jou verwoord, dis iets van God is die koning en hy nooi jou, hy vra jou. En hy sê vir jou kom deel jou hulpbronne, kom deel jou gawes dat my koninkryk kan kom, dat ons 'n verskil kan maak hier op aarde. Nou kom ek sê gou vir jou iets rondom hierdie woord God is die koning. Ek het groot geword in die kerkwêreld, soos julle al weet, en ek preek al honderde preke in my lewe. Maar iets van God is die koning het het nog nooit regtig by my ingesink nie. En die rede daarvoor is ons hier in Suid-Afrika werk nie met 'n koningmentaliteit nie. Ons het 'n 'n demokratiese land van stemmery en mense kan opinies verander en iemand anderster kan 'n leier word. As jy werk met 'n koningsgedagte met 'n koninkryks wêreld dan is dit iets van oorlog en die sterkste koning is 'n beheer en daai koning kan enigiets doen hy hy is die baas hy's die hoof hy's die regering en dit is nie stemmery of demokraties of my opinie nie hy's die koning en die koning sê dit en dit gebeur dit moet gebeur Hierdie realiteit het vir my groter geword. Laas jaar, toe was ek saam met 'n groep van ons gemeente in, in Turkye gewees. En ons het daai die roetes, die, die sendingroetes en so voort van Paulus gedoen. Ons het gekyk na die vroeë kerk, hoe dit uitgebrei het. Ons het na die boek Openbaring se sewe gemeentes gaan kyk wat daar bespreek word. En weet jy wat dit vir my uitgestaan het, hoe daai vroeë wêreld koninkryk verstaan het. Hoe hoe hulle geweet het die keiser is die koning. Hy's baas. Hy kan jou doodmaak, hy kan jou land vat, hy kan jou huis afbrand, hy kan jou vrou, jou kinders vat en dan staan Paulus op en dan sê hy: "Nee. Jesus is koning." Ek wou hy het direk teen alles gepraat. En dadelik het almal wat hoor as hy dit sê, het 'n prentjie gehad van wat beteken koning. En dan sê Paulus en sy koninkryk moet Kom, dan dan dit was duidelike woorde vir almal wat dit beteken. Ek moet aan sy kant wees, ek moet saam met hom werk, ek moet in sy oorlog wees en ons moet laat sy koninkryk kom. Dis waar om Jesus se woorde, soveel keer as hy gepraat het oor my Vader se koninkryk. Hierdie arme disippels wat saam met hom was, hulle het die swaartheid getrek. Sê is dit nou die tyd vir die koninkryk om te kom? Is dit nou die tyd om te begin be beklei alle die woorde koning verstaan. En kom ons wees eerlik. Ek en jy hier in Suid-Afrika, ons verstaan nie regtig koning nie. Ek ek se vry mens. Ek, ek stem vir wie ek wil, ek volg wie ek wil, ek gaan waar ek wil. En as ek nie van jou hou nie en nie met jou saamstem nie, dan verander ek sommer my politieke party of wat ook al. Ek en jy moet bietjie meer in hierdie denke inkom. Van wat beteken dit God is koning? En ek en jy het amper hier keuse. Nie. En as die koning praat, bewe die land. As die koning 'n bevel uitgee, dan moet almal dit doen. As die koning kwaad is en met die ridders inkom, dan vlug almal voor. Ek ek het nie met iets verstaan van koning. Ja, ons koning is 'n liefdevolle vader. Ja ons koning se regering is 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 iets uit 'n ander wêreldheid. Dis die beste regering wat daar kan wees. Ja ons koning se beginsels is lewe en liefde en genade. Ja ons het 'n ons het 'n amazing koning. Dis alhoopit kan hy uitdruk vir jou. Maar hy bly 'n koning en hy het 'n koninkryk en sy koninkryk moet kom en sy koninkryk daar moet saam gewerk word nog een gedagte oor hierdie koning voordat ek aangaan met ons ritme um, gaan lees bietjie jou Mattheus Markus Lukas gedeeltes en dan sien jy hoeveel keer praat Jesus van 'n koning het opreis gegaan 'n koning het 'n land besit 'n koning het 'n ete gehou dit was die woorde dit was die gedagtes van God is koning En hy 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 stuur mense en hy het werkers en hy het ouens wat moet ingetrek word en hy het beginsels en gaan kyk bietjie nie om vrees by jou te wek nie net om jou realisties te laat dink oor koning gaan kyk wat gebeur elke keer in daai gelykenisse wanneer iemand nie deel van die koninkryk was nie nie deel van die koning se droom was nie ons ritme is hier volgende woorde God is koning en hy vra jou om jou gawes, jou hulpbronne met hom en sy koninkryk sy mense te deel dat sy koninkryk kan kom. Nou hoor mooi, hy vra jou. Ek wil hierdie woorde vir jou sê. Hy kan dit ook net vat. Hy is die koning. Dink jy God het iets van jou nodig? As hy dit wil hê, dan sterf jy en dit is tog syne en hy verplaas dit na wito hy wil. Hy stuur dit in die wêreld in en hy verander dit. Ek dink ons almal het al die grappies gehoor van die tweede man, nê? Nee? Jy maak alles bymekaar sodat die tweede man eerste klas kan vlieg, nê? Nee? Jy maak alles bymekaar sodat die tweede man 'n vakansie hy kan bekostig. So, ons almal weet, niks is eintlik myne nie. Niks is regtig myne nie. Alles is God se. En daarom hierdie beginsel, God is koning en hy vra my. Hy kom vra my: "Deel in my koninkryk. Kom geniet die lewe van betekenis. Kom geniet die lewe van my koninkryk." Nou die grootste voorbeeld van koninkrykslewe. Die grootste voorbeeld van God is koning en hy vra gee Hy vra deel jou gawes, deel wat jy het, leef vir afwaartse lewe. Moenie net vir jouself leef nie, leef vir die koninkryk, leef vir ander mense. En die grootste voorbeeld is natuurlik Jesus, die een wat ons volg, die een wie se ritme dit is, die een wat ons kom leer oor die lewe. Ek wil jou vat na Filippense toe, Filippense 2 vanaf vers 3 wat net sê: "Hoe het Jesus afwaarts geleef?" Hoe het Jesus nie net vir homself geleef nie, maar hoe het hy die koning se uitnodiging gevat om sy lewe te gee, sy gawes en hul bronne te gee en die verskil wat Jesus gemaak het. Kom ons lees dit saam. Hy sê: "Moet niks uit selfsug doen om daarmee te spog nie. Wees eerder nederig deur van medegelowiges meer te dink as van jouself of jouself Julle moenie net elkeen na sy eie belange omsien nie, maar ook na mekaar se belange. Dis die koninkryk, nê? Ons gee vir mekaar, ons deel met mekaar. En dan sê hy hierdie woorde: Volg Jesus Christus se voorbeeld. Julle gesindheid moet soos Jesus Christus sein wees, alhoewel hy self God was. Kyk hoe hoog was hy, nê? Het hy nie vasgeklou aan die goddelikheid wat hom toe kom nie? maar hy het dit prys gegee. Afwaarts geleef. Hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe gehoorsaam te wees. Ja, tot die kruisdood toe. Daarom het God hom ook tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam. Jesus, die perfekte voorbeeld van lewe in koninkryk. Moenie net aan jouself dink nie. Leef 'n afwaartse lewe en het jy gesien wat is die vrug daarvan? Jesus het 'n naam bo elke ander naam gekry. Jy moet nooit dink hier is belangrike woorde. Wanneer kerk jou geld vra. Jy moet nooit dink wanneer armes iets van jou nodig het. Maak moet jy nooit dink ek verloor nie. Jy moet nooit dink ek gee weg nie. Jy moet nooit dink ek ek's besig om 'n armer mens te word want kyk hoe gee ek weg nie. Nee, kyk wat dit met Jesus gebeur. Toe hy gee, toe kry hy die naam bo elke ander naam. Jy sien God se koninkryk werk net so. As jy deel word van die koninkryk, kan jy leef nie wat hierdie kultuur doen, 'n opwaartse lewe. Ek wil meer word, ek klim die, wat noem ons die corporate ladder en ek trap op weer en ek is op pad. Nee, as God jou nooi in die koninkryk en sê leef afwaarts, deel wat ek met jou gee, dan maak hy jou en jou innerlike mens meer. Jy verloor nooit nie. Hy gee jou 'n naam 'n naam in jou binneste dat jy weet wie jy is, kind van God geseënde, koningskind en ek is hier op aarde as 'n koning, deel van sy regering en ek maak 'n verskil en ek word altyd meer as ek afwaarts leef. Die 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 mens wat God my geroep het, die beeldte gelykenis van Christus word altyd meer. Kom ek kom by hierdie issue uit want sodoons praat van gee jouself, leef afwaarts, dan is ons mense so bang Ons het eintlik swak geloof in ons Vader, in ons Koning, dat ons Koning gaan nie vir ons kan sorg nie. As ek weggee, dan gaan ek seer kry, ek gaan swaar kry, gaan nie my kinders teenoor universiteit kan sit nie. Ek gaan nie dit nie, ek gaan nie dat nie as ek afwaarts leef. As ek na ander kyk, wie gaan na my kyk? Nou Jesus het geweet ons gaan met hierdie, kom ek sê, issues sukkel. Kan ons die Vader vertrou en hom lief hê met al ons krag? Kan ons die Vader lief hê en die koninkryk laat kom deur afwaarts te leef na ander mense toe? Jesus hanteer dit in Matteus 6, nê? Nee? Onthou daai Matteus 6 gedeelte waar hy praat oor bekommernisse en oor geld en uit koninkryk al hierdie goed. Ek wil hom vinnig gou soop tovat in Matteus 6 hiervanaf vers 19 af. Hoor hierdie woord, hy sê Moenie vir julle hier op aarde skatte bymekaar maak waar mot en roes dit wegvreet en diewe inbreek en roof nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot of roes dit sal kan bykom nie en waar diewe nooit sal kan inbreek en roof nie. Onthou, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Nou wat Jesus hier begin doen, hy leer ons koninkryk Hy leer ons wat dit beteken om te glo. God gejamai sodat ek daarmee sy koninkryk kan laat kom hier op aarde. En hy leer, hy sê, maar ons is so bang, nê. Nee. Ons maak bymekaar en ons beskerm en ons stel wagte aan en ons het sekuriteit want motte en roes en diewe breek in en steel en en ons leef in hierdie verskriklike tyd in Suid-Afrika waar niks is veilig nie. Jesus het dit al lank al vonds gesê. Jou dwaas, moenie daarvoor leef nie. Leef vir 'n ander koninkryk, waaraan nie diewe is nie, waaraan nie mot en roes is nie, waar jy iets groters het. Glo God kan vir jou sorg. En dan na gaan hy verder, né? Dan praat hy as jou oog verkeerdes, met ander woorde, hoe kyk ons, hoe begeer ons, hoe wil ons besit, hoe wil ons meer hê? Dan praat hy van jy kan nie twee Here dien nie. En hy sê iets van jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy kan nie vashou aan die goed hier op aarde nie. Laastens sê hy, wat bekommer julle so? Jy kan nie een LB. Tot jy daai gedeelte is, dan vat hy deur en dan eindig hy met hierdie woorde. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Hoor hoe duidelik sê Jesus dit. Kom in die koninkryk. Besef God is koning en hy vra jou. Deel jou gawes, deel jou hulpbronne, deel met mense om jou lewe vir jou gemeenskap. Maak 'n verskil waar jy is en laat God se koninkryk kom en al hierdie dinge sal vir jye bygevoeg word. My Vader kan vir jou sorg. Hy sorg vir die lelies, hy sorg vir die voëltjies. Ek bedoel hierdie gedagte, hy gaan eendag vir ewig vir jou sorg in die hemel. Joue daar gaan, wag jy kos kry in die hemel? Wag jy klere kry in die hemel? Wag jy 'n huis kry in die hemel? Joue daar, God sorg vir jou. Nou dink as hy vir ewig vir jou kan sorg in die hemel, ek dink kyk aan vir 80 jaar hier op aarde na jou kyk, ek, ek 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 dink hy kan dit doen. So, wat jou geloof? Is God jou koning? Dis God en beheer en hy vra jou, deel jou lewe en jou hulpbronne dat my koninkryk kom. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ek sal hoor. Ek sal sien. Ek sal doen met nuwe passie. what evil is yeah. dis wat jy voel ek sal vertel ek sal vertel heer, dat jy voel dat jy moet moet verloor en gaan weer so opstaan ek sal sê kom ons bid saam dat ek en jy die geloof sal hê om God te vertrou as ons koning en sy uitnodiging te aanvaar om ons lewe ons hulpbronne met hom te deel. Jy hemelse Vader, U is koning, U is regerder. U koninkryk is besig om te kom en niks en niemand kan dit stop nie. En hy nooi ons word deel van my koninkryk. Gee jou self, gee jou lewe, gee jou finansies en word deel Leef vir my koninkryk. Here gee ons die geloof en vertroue om te weet hy's 'n goeie vader, 'n goeie koning wat vir ons sal sorg en ons kan kyk en ons kan maar afwaarts leef soos Jesus geleef het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.